Hallo daar. Die onafhanklike ondersoek deur oudregter Burton Fourie is afgehandel en die raad het sy verslag vanmiddag aanvaar. Ek is geheel en al van alle blaam onthef. Die ondersoek het bevind ek het nie die konstitusionele hofuitspraak in die saak oor die Universiteit Stellenbosch se taalbeleid probeer beïnvloed deur regter Edwin Cameron te nader om hom vir ons kanselierskap beskikbaar te stel nie. Dit was inderdaad my verantwoordelikheid om die beste moontlike kandidate vir hierdie senior posisie te help kry. So ek verwelkom hierdie bevinding, soos ek ook die ondersoek verwelkom het. Ek het uit die staanspoor gesê ek het nie met die regsproses ingemeng nie en het in goeder trou opgetree. 'n Onafhanklike ondersoek het dit nou bevestig. Ek hoop dis nou die einde van die saak en dat ons as universiteitsgemeenskap kan aanbeweeg. Beide die Hooggeregshof en die Konstitusionele Hof het nou bevestig ons taalbeleid is grondwetlik geregverdig. En 'n onafhanklike ondersoek het bevind ons het niks verkeerd gedoen nie. Ons bly verbind tot die gebruik van Afrikaans en Engels as onderrigtale ter bevordering van inklusiwiteit en meertaligheid. Dis tyd dat almal dit aanvaar en sodat ons met onverdeelde aandag kan doen waarvoor ons hier is, om die beste moontlike universiteit vir almal in ons land te wees. Ons sien uit na ons gradeplegtighede volgende week, waar duisende studente en personeellede se harde werk beloon sal word. Ons is trots op ons universiteit en sy mense. Baie dankie aan almal wat my in hierdie tyd ondersteun het. Dankie ook aan almal wat die universiteit 'n nasionale bate help maak. Dis byna die einde van die jaar. Ons almal verdien 'n blaaskaars. Sterkte met die laaste stukkie van die jaar. Ek hoop almal rus lekker en kom vol ywer terug vir 2020.